Matteus 7 vers 7 sê: "Vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word." Wat is dit wat jy wil hê dat God vandag in hierdie nuwe jaar vir jou, vir jou gesin en vir jou finansies of jou fisiese liggaam moet doen? Wat dit ook al is, maak nie saak hoe onmoontlik ander verklaar dit is nie. Ongeag of jy dink dit kan gedoen word of nie, vra hom om presies te doen waarna jy soek. Vra in Jesus naam dat watter berg ook al verskuif moet word, verskuif sal word. Vra dat enige deur wat ook al moet oopgemaak word, oopgemaak sal word. Vra dat watter krompad ook al reguit gemaak moet wees, reguit gemaak sal word. Lees Jesus se woorde in vandag se skrif hardop en glo sy belofte. Elke hindernis kan verbreek word en elke ketting van slawerny kan vernietig word deur hom wat ons vrymaak. Diegene wat sonder hoop is, kan deur die God van alle hoop met hoop vervul word. Gesinne wat gebroken is, kan deur ons groot verlosser herstel word. Swak liggame kan versterk word en siekes kan genees word deur sy genesende aanraking. Nuwe besigheidsgeleenthede kan oopgemaak word en voordeel rus op jou, my vriend. Jy kan van vandag af geseën word in jou uitgaan en in jou inkoms. Vra hom dis nou en ontvang. Here Jesus, baie dankie vir u beloftes in hierdie woord vandag. Here, ek vertrou dat u kan doen wat u sê u kan doen. Vir u is niks onmoontlik nie en u wil net die beste vir my hê. In Jesus se naam. Amen.